John was 'n jong student van Malawi wat gekies was om 'n gespesialiseerde skool by te woon wat op sy godsdiens gefokus. Hy het om daarna toe gewy om soveel as moontlik te leer om Christene tot sy geloof te bekeer. Maar alles het verander toe John ingeskryf het vir Adventisteskool om oor Christene te leer. Soos hy Adventiste waarheid bestudeer het, was John oortuig dat hulle waar is. Hy het 'n dapper besluit geneem om sy lewe aan God toe te gee en gedoop te word, ten spyte van die feit dat sy vader hom verloon het omdat hy die familie se godsdiens verlaat het. Gevul met die begeerte om die goeie nuus te deel, het John 'n globale sendingspionier geword en hy het dit na 'n onbetrede gebied van Malawi gewaag. Daar het hy bedien en sy getuienis gedeel. Christus se voorbeeld gevolg en lewens verander langs die pad. John se reis het nie daar geëindig nie. Hy het teologie gestudeer by Malawi Adventiste Universiteit, gegradueer met 'n passie om 'n leraar te word en om ander waarhede van die Bybel te leer. Soos ons John se storie hoor, word ons daarmee herinner dat God ons almal roep om deel te wees van sy werk. Terwyl hy wonderwerke kan doen om sy boodskap te versprei, roep hy om ons geloof en hulpbronne te gebruik om die werk wat ons voorvaders begin het te ondersteun. Deur ons tiende en belofte, ons gereelde en sistematiese offergawes terug te gee, erken ons nie net God as die eienaar en voorsiener van alle dinge nie. Ons help ook om die sendingwerk van die kerk reg oor die wêreld te laat groei. Kom ons vra biddend vir God wat 'n persentasie van ons inkomste hy graag sou wou hê ons as ons gereeld offer met gee buiten ons tiende om hierdie belangrike sendings te versterk. Mag ons begeertes laaste stel en God eerste.